Word jy vanoggend wakker met 'n pyn? Ek praat nie van 'n fisiese pyn nie, alhoewel op hierdie stadium het ek baie. Ek praat van daai pyn van jy kan nie dokter toe gaan nie, want jy's bang vir die rekening. Jy kan nie vir jou kind 'n partytjie reël nie en jy weet sy verjaarsdag kom nader. Ja, ek praat van daai pyn. Ek praat van die pyn van jy is 'n karpaaiement agter of jy kon hierdie maand nie jou huishuur nog so ver betaal nie. Julle, ek het aanlyn iets gesoek. Aanlyn waar ek vir my 'n toekoms kan bou met inkomste van my selfoon af, waar ek dollars kan verdien hier in ons pragtige land van Suid-Afrika, waar ek 2 ure 'n dag werk. Ek het my selfoon nodig. En ja, opleiding word elke dag vir jou gegee. Ons het gisteraand 'n fantastiese klas gehad, waarin Rina, 'n vrou van amper 69, waar sy met hierdie program begin het, waar sy soveel sukses het. Sy het nou eers begin met TikTok, kan jy glo, op daai ouderdom. En so het ons 'n vrou wat na 80s is, wat ook hierdie doen. Ek is Chantalie van Robertson, een van die dae van Rawsonville. So, as jy dus graag meer wil weet waaroor hierdie gaan, skryf vir my begin en ek deel met jou.